Kyk, julle gaan my maar nou aanvang. Maar ek is nie geworry nie. Julle kan my aanvang, man. Net so julle die politieke party ook aanvang. Of het nou party wil nou DA wees, party wil nou NCC is, party wil nou kyk te bekend die PA is, Malema, EFF en Umkhonto weSizwe wees, Jacob Zuma. En as er nog ander parties, klein partytjies. Nee. Nou julle wil nou hier ons, jy vertel ek het iemand nou, ek het nog nie nog sy naam gecheck, ek het nog ek maak maar weer video. Ek moet sê gaan weer video maak. Nou wat jy hy julle wat onkundig, jy is onkundig. Want jy glo aan hier in die lug. Jy glo hier op. Die Here sit daar bo. Maar as jy skrif lees, hy sien wat sê, hy sê ek is binne in jou, in jou mond, daar sê ek, in jou hart as jou verstand. Nou jy nou vir my vertel van ja, julle laat julle intimideer. Ek laat nie my intimideer nie, maar ek is al lank in die leer, man. Ek is in die leer van die apostel en ek is gedoop met die handoplegging van 'n lewende apostel. Waarvan julle mos gesê het destyds, ja, die apostels is dood. Hè? Maar nou julle en almal apostels. Julle het mos gesê ja, die apostels is dood. Ja, julle glo aan apostels. Nou is julle almal apostels. En die ander punt is dat ek wil sê, baie keer, julle moet mooi luister. Ek stel nie belang of julle nou gaan kom en wat jy gaan sê is jou keuse. Jy kan maak soos jy wil. Besluit wat jy wil wees, hoe jy wil wees. Gaan aan met jou gedagte. Ek stel nie belang wat jy sê nie, want niks en niemand gaan vir my change nie. Niks. En nou het hy vir my nog vertel van ja, jy moet gedoop word in water. Ook hulle sê wel nie in die Bybel praat van jy's gedoop in die Jordaanrivier en bla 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 bla. Nou sê ek vir jou, daai dag wat Petrus hulle oor die 3000 mense vir hulle laat doop het. Hulle sê hulle was die boventrek en daarna het mense hulle bekeer. Nie bekeer in die geval van soos jy glo nie, ook jy kan maar glo op jou knieë gaan, reg, die Bybel sê so, as jy sê ons op jou knieë gaan, en jy klaar, kwaai is reg, as daar het nie probleme mee nie. My bekering, bedoel ek die dag van my bekering, toe die leer wat ek nou in behoort, ek stel nie belang wie, wat sê nie, man. Maar al ek vir jou kan sê, boetie of suster, ek in die leer kom, toe die apostel my verseël met die Heilige Gees, en die priesters my doop opneem, soos hulle doen. Toe sê hulle, ek doop jou in die naam van God die Vader, tot die Seun en die Heilige Gees, tot bekering. Daai woord tot bekering het vir my gebekeer, daar het ek my bekeer, en daar het ek gesien wat beteken bekering. Nie nou op jou knieë gaan, hande op jou kop gedruk en sê jy bekeer en daar gaan, hy is net so sondaar as jy. Daai man vir jou bekeer is net so sondaar soos jy. Miskien nog erger ook in sy vryheid het, wat jy nie aan weet. Nou wat jy vir ons kan vertel van bekering. Jy ken nie bekering nie, man. Bekering in my lewe is, ek bekeer vir my die Bybel. Ek gaan aan jou Bybel, dan lees jy die teks. Hy sê jy moet bekeer, ons die swart van jou naal, die swart van die naal moet jou bekeer. Dit wil sê, jy gerook, gedrink of geskel of gevloek, dan gaan bid jy, Here, vergewe my vir Here wat ek vandag vir Piet of vir Sanna so sleg gesê het, jy het jou gebekeer daar, en dit wil sê, dan moet jy mos nie weer gaan doen. En so bekeer ons ons dag vir dag. Die Bybel, lees die Bybel reg. Hy sê bekeer jou dag vir dag. Daarom sê ek jou, jy kan maar terugkom, op julle kant terugkom. Ek stel nie belang nie. Ek gaan nie vir julle kom nie. Ek gaan niks sê nie, want ek het my sê gesê en ek voel happy. So of jy nog eens gebid, geseën is, gebid, gedoop is in 'n bakkie water, of in 'n kerkbad vol water, of in 'n rivier, of in 'n see, is nie my saak nie. My ma het altyd gesê, jy kry droë sondaars en nat sondaars. So julle wat vir julle doop in die see en in baddens en riviere, jy moet jou klere en al in die water. Dit is jou sonde vergewe nie, man. Jou sonde word hier vergewe, hier uit die myne. Dit wil sê, hier is die kruis vir jou kop. Ek doop jou en ek ding is jou met die Heilige Kruis. Dan het jy, as jy hier skoon gemaak, hier binne, maar hier is, gaan alles hier binne aan. Nou sê jy, ja, my liggaam is die tempel van God. Hoe kan jy nou drink? Hoe kan jy rook? Die liggaam is die tempel van God, is reg. Maar die Here praat van die liggaam. Hy praat van die liggaam hier. Die liggaam moet jy skoon hou, reg is netjies, jy moet skoon hou. Waar toe gaan hy rook? Hy gaan met jou mind toe, man. As jy drink, waar toe gaan hy drink? Hy gaan wel af nou, hart en jou lief word jou goed toe kwyt. Maar dan gaan hy hier in jou kop en jy raak dronk. Toe Noag hom so lekker dik gedrink het nadat hulle die ark gestop het, en Noag bou het plant van wyn en hy raak dronk, leeg kaal, as die klongels kom en hulle sê gaan toe uit hulle. Nou sê jy so my jas ons. Wie sê vir julle gaan was die brein nie kon nonsens praat nie, man. Hulle praat goed. Enige ding, dan gaan die mense agter julle aan. Ek stel nie belang in. Wie wat iemand ons opsieners eendag gesê het, ek het hom iets gesê. Toe sê hy vir my, hy het so gesê, toe sit 'n ander opsiener ook van ons kerk wat so iets gesê het. Ek gaan nog vir hy uitbrei nie. Toe sê hy vir my, dis mensgemaakte wette. Dat is dit, dis mensgemaakte wette. Onthou toe die Romeine daai tyd in hy jare die eerste kerk was, die Rooms-Katolieke kerk was. Toe daar mos nie bekeerde kerke nie, man. En ander kerke was daar mos niks gewees, net die Rooms-Katoliek klaar. Jare na daai toe kom, of ek weet nie hoe lank terug nie, maar toe kom die protestante ook op in die kerk en daar gaan aan. En soos die jare gaan het, toe stig haar kerke uit, stig haar kerke uit tot vandag toe. Wie van my julle mense was in die, jy weet dit is nie. Die staatskerk was gewees, die NG Kerk was die staatskerk in die land. Hy het toe die MP nog regeer het. Weet jy van? En uit daai kerk het basies al die kerke ontstaan, tot die wat ek behoort ook. Maar ek kom, my kerk stig van die Rooms-Katolieke kerk. Daar stig my kerk. Ek gaan nog 'n history vertel nie. En toe kom julle nou moet julle kom. Wie ek wil goed sê wat ek een pastoor het sommer gepraat, toe sê hy dit praat hy van bossiekerkies. Nou jammer om te sê, man, dames en julle gaan my nou aanval, ek sê nie belang nie. Nou is julle bossiekerkies se mense, wat jy geweet het, waar was julle nie? Julle wat nie so te mekaar kon krap. Sien julle sê my, ja, jy is van die duiwel af. Jy is aan die duiwel self. Waar is die duiwel? Wie het nog die duiwel gesien? Kom sê my waar. Waar het jy die duiwel gesien? Even julle wat nog sê as in die hemel. Wie het God gesien? Niks nonsens praat hier nie. God sê as jy my sien, gaan jy sekerlik sterwe. Hy sê niemand kom tot die Vader behalwe die Seun nie. Jy weet nie, jy self die Seun nie. Jy weet nie die gemeente self die Seun nie. So kan jy aangaan. Jy weet dit is, jy is so onnosel. Want jy wil vir my vertel, nooit die ou sussie of broer, hou jou comments vir jouself. Ek stel nie belang nie. Maar al wat ek weet, ek glo aan 'n waarheid. Ek kan jou sommer diep goed vertel van die leer wat ek aanbood. Maar as jy vir jou ore bedoel, dan hoekom God het die wysheid te gee, né? Nie aan die slim mense nie, eenvoudig is. Hy het die eenvoudiges gegee. Daar het iemand ook, ek luister sy ding hier meer, sy video in TikTok, hy sê, praat hy van Petrus en Lukas en Johannes, né? Daai mense wat plat mense gewees, man. Kon die Here vir hulle wat hy kan mos professors gevat het en hy het aan die plat mense gevat. Hou jou slimheid vir jouself. Jy het geleer het vir 'n pastoor of vir wat jy geleer het, hou dit vir jouself. Ek het myne wat God het gekry. Ek het 'n voorganger, 'n voorgestelde waar ek na toe kan gaan en by hom al my problems gaan gee en hy solve dit uit. Lekker dag vir julle. Ek sê julle bly enige kom nie. Hou jou comments vir jouself.